a comfort can afford. Striving alone to face temptation sore. Where could I go but to the Lord? Where could I go? Where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to save me in the end. Where could I go but to the Lord? Neighbors are kind, I love them everyone. We get along in sweet accord. But when my soul needs manna from above, where could I go but to the Lord? Where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to save me in the end. Where could I go but to the Lord? Life here is grand with friends I love so dear. Comfort I get from God's own word. Yet when I face the chilling hand of death, where could I go but to the Lord? Where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to save me in the end. Where could I go but to the Lord? Where could I go but to the Lord? Goeienaand almal, ek wil net julle welkom vir ons aand godsdienst en ek nooi julle om nou saam met my te bid. Ons Hemelse Vader, ek wil dankie sê vir die voorreg wat ons het om altyd in die teenwoordigheid te kom en u woord te bestudeer. En ek vra dat u met ons tot ons harte sal spreek en dat u ons sal geestelike insig gee, sodat die woord tot ons harte sal toegepas word en dat ons kan groei in Jesus, ons verlosser. In sy naam bid ek dit. Amen. Ek wil julle nooi om saam met my nou te lees. Ons lees in die Nuwe Testament van die boek 1 Johannes. 1 Johannes, hoofstuk 1. Wat van die begin af was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, wat ons aanskou het, en ons hande getas het, aangaande die woord van die lewe. En die lewe is geopenbaar, en ons het dit gesien, en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe, wat by die Vader was, en aan ons geopenbaar is. Wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle ook gemeenskap met ons kan hê. En ons gemeenskap is met die Vader en met sy Seun, Jesus Christus. En ons skrywe hierdie dinge aan julle, sodat julle blydskap volkome kan wees. God is lig. Hy wat in die lig nie wandel nie,
het geen gemeenskap met hom nie. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en geen duisternis is in hom nie. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen nie die waarheid nie. Maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. En die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. Ek wil tot daar lees. En ek wil hê dat ons met dink aan, ons wil graag eenheid sien in ons midde. En daardie eenheid lei tot gemeenskap wat 'n seën is. Nou hierdie gemeenskap, Johannes praat van, hy sê, en ons gemeenskap is met die Vader en met sy Seun Jesus Christus. En hy wil hê dat die lesers van sy brief moet ook gemeenskap met hulle hê. En daardie gemeenskap het 'n hoe kan ek sê, dit het, nou ek dink aan die Engelse woord, it has a common factor. Seker maar die, ons sê in Afrikaans miskien die gemeenskaplike faktor. En dit is ons gemeenskap met mekaar word verryk as gevolg en word diep as gevolg van ons koneksie met die Here, ons verbinding met die Here. So eenheid met die Here veroorsaak eenheid met mekaar. Ons sien hierdie beginsel kom weer en weer deur in die woord van God. En wat vir my mooi is waar hy kom hierso in vers 6, vers 7. Maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. Nou, dit is baie interessant dat Johannes bring hierdie twee punte by mekaar in hierdie teks, hierdie Bybelvers. Want as ons gaan na Sagaria, en in Sagaria lees ons daar, dat die Here maak verwysing na twee stawe wat hy noem. Hierdie twee stawe gee hy name. Die een se naam is, ek kyk nou in die Engelse Bybel, dit sê in Sagaria 11 vers 10, die een staf se naam is beauty, en die tweede ene is bande. En dan sê hy baie duidelik, beauty staan is die naam van sy verbond. En bands, staan vir the brotherhood. Met ander woorde, die gemeenskap wat ons met mekaar het. Die broederskap van medegelowiges. So, dit is interessant dat die Here praat van hierdie twee stawe wat hy gebruik al twee in sy hantering met ons as sy kudde. Hy is die skaapwagter en ons is sy kudde. En dit is sy
gereedskap waarmee hy werk. En die staf is waarmee die skaapwagter die skaap na hom toe trek en om hom te dien. So ons sien dat die Here trek ons met eerstens die liefde van sy verbond, en sy verbond is gebaseer op die offergawe wat hy sal maak. En dan die tweede ding, hy trek ons met die aantreklikheid van die gemeenskap van medegelowiges wat lief is vir mekaar as gevolg van die feit dat hulle het geleer om lief te hê deur Jesus te aanskou en volg in sy beeld in sy voetstappe te loop. Nou, ek wil dan net gou gaan na Romeine, en daar's ietsie daar wat ek met julle wil deel. En dis Romeine 14. Romeine 14, en ons lees daar van vers 17. Die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Want hy wat Christus hierin dien, is aan God welgevallig en by die mense geag. Laat ons dan najaag wat tot vrede en onderlinge stigting dien. So hierdie is die raad wat die Here vir ons gee. Geregtigheid, vrede en blydskap. Hierdie is die elemente van ons gemeenskap wat ons met mekaar het in Christus, deur die Heilige Gees. In die Heilige Gees. En die hele idee is dat ons hierdie vrede, ons jaag na daardie dinge wat tot vrede lei en waar ons mekaar opbou, soos Paulus sê in 'n ander plek, en ek dink nou in die Engelse woorde, encourage one another and build each other up. So as ons nou mekaar moet basies, ons moet altyd soek om bemoedigend te wees en mekaar op te bou en nie af te breek nie. Mag die Here ons help om dit te doen, en ons, soos ons Jesus aanskou, en dat ons meer en meer soos hom sal word, en dat ons gemeenskap meer verrykend sal wees. So ek sluit nou met gebed. Ons Hemelse Vader, my gebed is dat U ons gemeenskap met mekaar sal dieper maak en dit versterk. Soos ons van U leer omtrent U geregtigheid, en dat deur U geregtigheid ons vrede met mekaar sal hê wat gebaseer is op dit wat reg is en wat goed is. En dat ons goed aan mekaar sal doen en mekaar altyd sal probeer opbou en nie afbreek nie. Geef vir ons U wysheid. Vader, geef vir ons die gedagtes van Jesus, die denke van Jesus, dat ons sal met sy gees gevul sal word. Dit is my gebed. Mag ons, en geef ons elkeen 'n rustige nag en 'n nagsrus in Jesus naam. Amen.